Nee, hulle weet nie, Here. Lukas weergawe van die woorde in Lukas 7 vanaf vers 13 sê, min vind die weg naar die eeuwige lewe. U sê dat u as God en Skepper, soos ons lees in Johannes 1 vers 1, u is die weg, die enigste weg, en u is die lewe, en u is die waarheid. Mens kan nie lewe sonder dat jy in Jesus is nie. Lewe in Jesus en in Jesus alleen is wat lewe is. Maar die meeste van hulle glo te veel in die vlees, Here, hulle glo in konings, in prinse, in drones, in wapens, in artificial intelligence, in medisyne, in spuitings. Hulle vertrou is op die arm van die vlees en nie op die krag en die werking van die Heilige Gees nie. Here, hoe skuldig is ons nie allemaal nie? En hoe seer maak dit U as ons Skepper en die grootste liefhebber van ons siele nie as God wil hê nie? Vandat Samuel vir die volk moes sê, goed, Allerhoogste God sê, julle kan maar 'n koning kry as julle so aandring daarop. U wou alleen die koning en die leier van die volk wees. U wou ons lei deur die krag van die Heilige Gees, deur die profete, deur die apostels. Maar die vlees het maar vlees gesoek, sodat dit in vlees kan bly. En wie deur die vlees gelei word, lei na die dood. En wie lewe na die Gees, lewe vir ewig. Dit sê die woord. Omdat vlees in vlees bly, vasgevange bly deur die begeerlikhede van die oë en die vlees en die trots van die lewe, daarom bly ons mensdom verlore en verblind deur die vliesie, deur die skille van die vlees wat oor ons oë is. Eers wanneer ons waarlik sonde bely en aan U oorgee en wedergebore word, ontvang ons die inwoning van U Heilige Gees en dan word ons nuwe skepsels. Ons word geredde, hemelse wesens, kinders van die Allerhoogste God, reisigers op hierdie aarde. En ons besef dat alles hier vleeslik en tydelik is en dat die enigste besitting wat 'n mens op aarde kan hê, onsigbaar is, maar ook hemels en ewig is, en dit is ware, geregtigde liefde. Die liefde wat alles toelaat nie, want dit is nie ware liefde nie. Liefde wat omgee en daarom beskerm en opstaan vir wat waar en reg is. En dit Here, dit is wat U onsself kom leer het. Die vervulling van die wet en die profete is die liefde, maar ware liefde. Nie liefde wat neem nie, maar liefde wat gee. Hulle het alles verdraai volgens die leuns van hulle vader. Hulle wil politiek beklei, grond bekom, mag bekom, prag en praal bekom en gemaksigtigheid bekom. Hulle beklei heeltyd oor hierdie wêreld en die dinge van hierdie wêreld. Here, hierdie mense lewe heeltemal anders as wat U vir ons kom voorskryf het. U het gesê ons moet ons oë op die koninkryk van God gerig hou, nie op die koninkryk van die aarde nie, van Satan nie. U sê ek was honger en jy het my nie kos gegee nie, dors en jy het my niks gegee om te drink nie, naak en jy gee nie vir my klere nie, ek was onder die dak en jy wou my nie slaapplek gee nie, en die tronk wou jy my nie besoek nie. Maar ons draai ons rug, ons het 1000 redes om teen U te gaan. U wou nie werk nie, U wou dwelms misbruik, U wou dronk lê elke dag, U is lui. Dit staan dan in U woord. Hoekom moet ons vir U gee? Dis in elk geval nie U nie, dit was 'n boemelaar. Dit is die gesindheid wat die mense van die aarde het, aardbewoners. Hulle wie nie met U Gees gevul is nie. Wat gaan ons sê as ons voor daai troon staan en U sê, jy skiet ver te kort, jy kan die hemel nie ingaan nie. Jou liefde was maar meer net vir jouself en hulle wie joune is en dit wat joune is. Alles joune en om jou. 'N Julle selfsugtige, selfgesentreerde bestaan is wat jy gevoer het. Jy het 'n sagte kussing gehad om jou kop neer te lê elke aand. Maar toe ek wie God is op die aarde was, moes ek onder die oop sterre slaap. Terwyl ek myle moes stap om julle te verseker dat ek julle van hierdie selfsug, hierdie trots, hierdie vleeslikheid kan en kom verlos het aan die kruis. Julle het die vlees en die plesiere van die vlees bo die dinge van ewigheidswaarde gekies. Julle het besluit om klein vleeswesentjies te bly en nie groot en kragtig te groei in die Gees en nog boonop gevul te word met my Heilige Gees nie. Maar ek sien julle en ek los julle. Die bokke word vir die skape geskei. En as jy onder die bokke sorteer, sal dit alles jou eie toedoen en jou eie keuses wees. Almal het van die waarheid gehoor. Min was bereid om hierdie hologram,
wat die vleesmens lewe noem, te los en te drink van die water wat ewige lewe gee, die lewende water wat uit my heiligdom vloei. Water wat die gees so les dat jy nooit weer dors sal hê nie. Want jy word weer gebore, oorgebore met nuwe gedagtes, 'n nuwe siel, 'n nuwe gees wat jou vlees oorheers en onder dwang bring. Dan word liefde jou kosbaarste besitting en besef jy die ewige lewe is die ware lewe en dis Jesus Christus. Om in Jesus te wees is om alles af te lê en neer te lê en Jesus aan te neem en soos hy te word. Dis die enigste weg na ewige lewe. Daar is geen ander nie. Wat Satan nou gaan aanbied met artificial intelligence is bedrog en leuns. Die voortsetting van die vreeswerke, want selfs al is dit kunstmatige intelligentie, namaaksels van die waarheid, kan dit nie eers bestaan sonder die materiële dinge wat dit dryf nie, soos aardse energie en aardse tegnologie nie. En as allerhoogste God een enkele natuurwet verander, dan stort alles, al die ander dinge, al die ander wette wat daarom draai in een, want alle wette is interafhanklik van die perfekte werking van al die ander. Dus kan Satan nooit ewige lewe beloof en jy lieg. Sy bedrog is oortuigend en word al meer oortuigend by die dag. By ver stroom die hordes, tienduisendes, agter die leuns aan. Hulle is reeds deur die dier beïndruk en 'n fisiese vertoning van sy kunsmatige mag, sy wonderlike prestasies op mediese gebied, tegnologiese gebied, mag en sal net groter indruk maak en selfs meer volgers werf. Maar dit blyk kunsmatig, al is dit tasbaar. Die manipulering van die natuurwette en die manipulasie en verandering van huidige stelsels sal alles binnenkort in duis stort. Dit gaan beëindig word, yser en klei sal nooit meng nie. En Godse klip kom los van die berg en is gereed om al die koninkryke van die aarde plat te slaan. Help ons mense, Here, om te besef dat om in U te wees is om heilig te wees. Dis die eenkant wees, die apart wees van die rest van hierdie plesier soekende by mekaar maak, hierdie wil hê, wil neem wêreld. Help ons mense om te verstaan dat ons nie deel van Mammon, wat eintlik hierdie hele wêreldstelsel is, en ook deel van U kan wees nie. Ons kan nie twee gode dien nie. Ons is net reisigers deur hierdie wêreld en ons sien geweldig baie uit na die ewige tuiste wat vol glorie en wonder gaan wees. Here, die oë is verleidelik en die hart van die mens nog meer. Ons sien dinge en ons smag daarna, maar dis nie lewe nie. Dit het nie werklik waarde nie. Maar omdat ons het net glo en wil glo, bly ons gevange daardeur. Help ons om te laat gaan. Ons ryk verbeelding en afdwaling van U woord, help ons om te laat gaan. Wat op ons wag, Here, het geen oog nog ooit gesien, sê U self. U sê geen oor het nog ooit daarvan gehoor nie, en U sê ook geen verstand het dit nog ooit kon bedink nie. Here, dan is die grootste en indrukwekkendste skouspel, die meer oortuigendste virtual reality en enig iets wat daarmee gepaard gaan, sekondêr en ver benede dit wat op U koningskinders wag. Help, Here Jesus. Help dat mense eers die ewige lewe sal soek, die koninkryk van God, U ons Jesus, en alles wat vir hulle goed is, vir ewig lewe, sal by hulle bygevoeg word. Sny ons mense van die vlees af los deur die krag van die Heilige Gees. Here, sny hulle nou deur die Gees voor die groot sny en pyn van die groot verdrukking begin en mense deur die pyn en hel moet gaan om dan daar eers te besluit. En wie dan nog verkeerd besluit, ontvang die ewige hel daarby. En dis die wie nog kans kry om te besluit, wie nie skielik sterf in rampe en oorlog en pyn en lyding nie. Ons loof en ons prys die wonderlike naam, Here. Ons het U lief, nie vir wat U beloof nie, maar vir wat U vir ons aan die kruis gedoen het en vir wie U waarlik is. As ons U leer ken, kan ons nie anders as om heeltemal, totaal en al lief vir U te word nie. Dankie daarvoor, Here. Dankie Jesus van Nazareth, Jesus van Golgotha, Jesus van die doringkroon, Jesus van die spykers deur die hande en die voete,
die oopgekloofde vel. Dis U wie ons aanbid, en deur wie ons bid, en nie die valse Jesusse, wie sonde goedkeer en valshede in U naam aan die mense kom verkondig nie. Ons sien met groot verlange uit na U koms wat binnenkort gaan wees. Amen.